Psalm 14. Vir die musiekleier, Psalm van David. Die dwaas sê in sy hart, daar is geen God nie. Sleg, afskuwelik maak hulle hul dade, daar is niemand wat goed doen nie. Die Heere het uit die hemel neergesien op die mensekinders, om te sien of daar iemand verstandig is wat na God vra. Hulle het almal afgewyk, tesame het hulle ontaard. Daar is niemand wat goed doen, ook nie een nie. Het al die werkers van ongeregtigheid dan geen kennis nie. Die wat my volk opeet asof hulle brood eet. Hulle roep die Heere nie aan nie. Daar het skrik hulle oorweldig, want God is by die regverdige geslag. Die raad van die ellendige, julle kan dit tot skande maak. Waarlik, die Heere is sy toevlug. Ach, mag die verlossing van Israel uit Sion kom. As die Heere die lot van sy volk verander, dan sal Jakob juig, Israel sal bly wees.